Ek kon vra wat ek graag wou vra. Ek kon die antwoorde soort van kry wat ek graag wou kry. Ek dink enige ekstra tyd is tyd wat aangegryp moet word met al twee Ek het hande. nog by nie enigiemand van julle chemistry of 'n koneksie tipe iets opgetel nie. Op die oomblik ek sien ek dit nog beide persone net as vriende en pelle, en as daar iets ontwikkel, gaan ek die spasie daarvoor gee om te ontwikkel. Maar dis vir my moeilik om so vinnig gevoelens of iets te ontwikkel of iets te voel. En ek wil nie na iets voel wat nie daar is nie. Ek dink is bitter belangrik om eerlik met mekaar te bly. En 'n groot ding is, vrou moet blom, nê? So jy moet kan blom. Ek dink ek doen al klaar. Net Jacques sal weet of hy weet waar hy met my staan. As ek dit so kan stel, ek gaan nie hierdie proses verlaat met enige "Yes, ek wens ek het dit gedoen" of "Ek wens ek het dat gedoen" nie. Ek weet ek het alles gegee wat ek moontlik kon gee en die besluit is nou nie in my hande nie.